Al die lof en al die eer kom U toe. Ken julle dit? Al die lof en al die eer kom U toe. Hoekom? Want U is waardig. Want U is waardig, so lofwaardig. Halleluja, prys sy naam. Al die lof en al die eer kom U toe. Sing dit saam met my, al die lof, kom aan. Al die lof en al die eer kom U toe. Al die lof en al die eer kom U toe. Hoekom? Want U is waardig, so lofwaardig. Halleluja, prys sy naam. Al die lof en al die eer kom U toe. Luister gou vir my, daar waar jy staan. Jy het voete, amen? Maak bietjie so. Jy het hande, klap ek jou hande. Kan jy hoor? Kan jy sien? Kan jy ruik? Kan jy vat? Jy het soveel om voor dankbaar te wees. Kom aan. En nou sing jy dit van harte. Het jy water in jou krane? Het jy toiletpapier? Het jy 'n slaapplek? Daar sing jy. Al die lof en al die eer kom U toe. Al die lof en al die eer kom U toe. Hoekom? Want U is waardig. Want U is waardig, so lofwaardig. Halleluja, prys sy naam. Al die lof en al die eer kom U toe. Amen. Prys die Here. Ons het soveel om voor dankbaar te wees. Die Here is so goed vir ons. Kan jy raak die persoon langs aan jou en sê vir daai persoon, die Here is goed vir jou en die Here is goed vir my. Kom aan, die mag van lewe en dood lê in die tong en wie dit gebruik sal die vrug daarvan eet. Kyk vir my. Kyk vir my. Dit gaan goed met jou in Jesus naam. Amen. Prys die Here. As jy kan jy jou sitplek neem. Amen. Ag, biskop Rooyes, ek wil net vra, ek weet nie hoeveel tyd het ek nie, maar, okay. Ek wil graag, kan ek met julle, ek dink Rooyes selfs, ons kom al baie jare saam van ons Witbank daar af. Ons praat die van ek praat van baie jare terug. Dit is bitter baie jare terug. So, ek dink jy het maar my getuienis gehoor nie, wat ek van my bekering en in die sending, hoe ek in die sending ingegaan het nie. Nou ek gaan dit kort hou, want anders gaan ek te lank aangaan. Maar, om dit in kort met julle te deel, wil ek eers graag met julle deel uit die boek van Markus hoofstuk 16, en daar in vers 15, en die Here Jesus is aan die woord, en hy sê, en hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hy sê gaan, nie bly nie. En ek wil vir jou sê, voordat ek daarby uitkom, wil ek vir jou die volgende sê. Ek het groot geword in 'n godsdienstige huis. Nou asseblief tog vir die kykers en vir die luisteraars, asseblief verdra tog wat ek gaan sê, want wat ek praat is die waarheid. So, dit is net so. Ek het groot geword in 'n sogenaamde godsdienstige huis. Ek het groot geword... Ja, maar ek onderbreek nooit 'n prediker, he, maar Stefan het nou vir my iets dringend kom sê. Hoor gou hier, ons het voor laasweek het 7 weggeloop. Jy moenie sê gaan nie. Okay, dankie. Prys die Here. Okay. Bly hier
en leer, en dan moet jy later gaan om disippels te maak. Amen. Ek moet op my woorde let. Bly hier, leer, gaan jou kursus deur. Ek het dieselfde groet. Ek kom nou by die tyd. So bly hier en dan gaan jy uit. Die Here toets getrouheid. Die Here soek getrouheid. So jy bly. Amen. Nou ek het groot geword in 'n godsdienstige huis met waar ons kerk toe gaan. Ek het gedink ek is gered. As mense my so gevra het, waartoe gaan jy as jy doodgaan? Dan sou ek vir hulle gesê het ek gaan hemel toe. En as hulle vir my gevra het hoekom, dan sou ek gesê het wel my ma, my pa is 'n Christen, ons gaan so nou na 'n kerk toe. En jy weet, ja, ek kan nie, dit sou my antwoord gewees het. Ek gaan hemel toe. En ek het nooit ooit het ek verstaan die begrip van 'n mens moet tot redding kom, tot bekering kom nie. Ek het soos ek sê, ons het in 'n sogenaamde godsdienstige huis groot geword. En dit was maar net 'n klug gewees, want dit is nie ware, genuine, soos wat die woord van die Here vir ons sê, om tot redding te kom en die Here in gees en in waarheid te aanbid nie. Maar dit is al wat ons geweet het daai tyd. En as die kere wanneer ons Sondag kerk toe gegaan het, die ou wat daar gestaan en preek het, hy het so, as hy opgegaan het op die preekstoel, dan draai so lyk soos 'n mantel, jy weet, dit het vir my altyd so cool gelyk, dit lyk soos Batman, en dan gaan hy daar op, en dan en ek bedoel met respek, asseblief, nou nie kwaad raak nie, maar dan het hy daar opgegaan, maar dan het hy gepreek oor dinge wat ek nie verstaan het nie. Hy het goed gesê wat ek dink niemand het verstaan wat hy gesê het nie. En so 'n tyd verbygegaan. Nou ek was betrokke toe ek jonger was. Ek was 'n baie aggressiewe ou gewees. Ek het nou vir iemand gesê, my getuienis, ek was, en hier is nou glad nie om te spog, maar ek was 'n kickbokser gewees en sovoorts. Ek het gestoei, ek het goed gedoen met kickboksing, ek het tweede in SA's gekry met spoed en daai goeders daai tyd lank terug. So dit was my agtergrond. Ek was aggressief, ek het gehou van kontaksport, soos ek sê kickboksing en stoei en al daai tipe goeders. En ek was ook ek was 'n dronkaard en 'n daggaroker en noem dit. Ek was al daai goed gewees. En toe ek uiteindelik tot bekering kom, wat gebeur het is ek was die leier van 'n heavy metal band. Daar was 3 heavy metal bands en ek was wat ons gevorm het. Die laaste ene het groot sukses of redelik sukses bereik. Nou ek was die gitaarspeler van die heavy metal band. Nou die leadgitarist en die sanger. Nou as ek gesing het, hoe ek gelyk het, ek wil eers vir julle verduidelik hoe ek gelyk het. Nou moet jy weet, ek raak groot en ek het hierdie aggressiwiteit en rasisme en haat en dit en dat en al hierdie dinge in my hart en in my lewe, want ek raak groot so, jy weet, en ek dog my saak is reg met die Here. Inteendeel, ek het nie aan die Here regtig gedink nie, want dit was nooit vir my geleer nie. Nou ek het altyd sulke broeke gedra, mense noem dit 'n okkie korrie broek. Hy's okkie kort nie, okkie lankie. Hy sit net daar met sulke wit opgetrekte kouse, met sulke sneakerskoene, sulke skateboard skoene, met 'n bokbaard, oorbelle lang, sulke lekker lang krul hare en jy weet, sulke lekker dik lang krulhare. Dan staan ek daar op die stage. Dan het ek my elektriese gitaar met my distortion aan, dan begin ek dit te speel. Ons het heavy metal gespeel, grunge metal. Dan begin ek te sing. Nou ek kan dit nie doen meer nie, maar die mense iemand het eendag vir my gesê, ek kan bid jou stem. Dit was die manier hoe ek gesing het, dit was so diep growling. Wie van julle ken growling? Okay. Dit was 'n growl geweest. Dan sal ek daar staan en so growl, dus jy weet, so diep, maar so het ek gesing. Dit klink soos 'n demoon wat deur jou sing, maar met jou skoonma gemeng met 'n hond. Jy weet, dit is 'n verskriklike demoniese, so het ek gesing. Jy weet, dan staan ek daar en sing ek. En dan gaan die flitse so, dan laai ligte, dit flits dit so in my oë. Dan staan ek daar en hang my gitaar so laag, my lang bokbaard, my black label op die grond, maar anyway, dan staan ek daar en dan slat ek my gitaar so teen die simbale en die mense, weet julle wat 'n moshpit? 'n moshpit. Dan is hulle in die moshpit.
Hulle draai die hele tyd hulle hare so en hulle dan moshpit hulle en ek so gaan ons aan, slaan ek die gitaar my simbale en na die tyd, dan sê so, jy weet, mense kom na jou toe, wow, kan ek asseblief net met jou, en ja, dit was my manier geweest, dit was so waar ek was, maar binnekant my, kan ek maar baie reguit praat hier so vanmôre, nou, al die seks, en al die losbandigheid, baie ander dinge wat ek nooit sal oor praat nie, ek het selfs op 'n tyd 'n verkrachting beplan, en baie dinge wat ek verkeerd gedoen het, al die losbandigheid, al daai gerookery, die gedrinkery, die aggressiwiteit, ek was 'n biker gewees, ek moes soveel keer al dood gewees het, ek was toegesluit op die ouderdom van 17 al, was ek al toegesluit, toe plaas hulle my onder huisarrest, ek was net 'n rebel gewees, ek was net out there gewees, en binnekant my, niemand het ooit met my gepraat oor die Here Jesus nie, niemand. Jy weet, so elke skrikkeljaar as ons kerk toe gegaan het, en dan praat daai ou, en ek kan nie mooi verstaan wat hy sê nie, want hy praat so hoog, jy weet, maar dit was dit gewees, maar nooit, ek het nie redding verstaan nie, ek het nie bekering verstaan nie, niks nie. En op 'n tyd, kom daar so 'n begeerte in my hart, om die Here te dien, ek wil die Here leer ken, en ek gaan na oom toe daar, ek het in Zanien groot geword, ek gaan na oom toe daar in Zanien, ek sê vir hom, oom, luister hier, ek wil op 'n mannekamp gaan, en op die mannekamp, gaan ek, en ek, langs die kort as ek gaan op die mannekamp, nou op die mannekamp is daar, mense, daar is, ek weet nie hoeveel, honderde mans daar nie, en ek het net hierdie leemte in my gehad, van ek wil net graag Jesus, ek wil net meer weet van die Here, ek het hierdie leemte in my hart, niemand het my gevra of bereik nie, maar ek het hierdie leemte in my hart, en ek gaan, en ek sit daai oggend daar, die Vrydag aand is ons daar, en ons is 'n bietjie iets niets, jy weet, om ongewoon te raak, daai Saterdagoggend staan daar 'n ou op die podium bo, en hy begin om te preek, maar daai ou preek, asof hy vanoggend met Jesus, met alle respek, gebreakfast het. Hy praat asof hy Jesus persoonlik ken. In my lewe het ek nog nooit van so iets gehoor. Ek het nog nooit hierdie ou praat van die Here Jesus Christus asof hy vanmôre by die Here, of hy die Here saam met die Here op 'n tafel gesit het. Ek hang aan daai ou se lip. Ek kan nie glo wat ek hoor nie. Hierdie ou praat so eenvoudig, maar hy praat soos of hy Jesus ken en of hy saam met Jesus môre ontbyt gehad het, met alle respek. En ek wil dit hê. Maak nie saak wat nie. En in my hart sê ek wil dit hê, en ek doen die volgende, en ek sê, ek wil altyd doen wat hy doen vir die Here, vir die res van my lewe. Ek wil dit hê. En hy praat oor sy getuienis, en op die einde sê hy maak 'n altar call, 'n bekeringsuitnodiging. En hy sê, die wat wil julle, hy het so eenvoudig gedoen, as jy vandag soos die van die kruis, net wil sê, Here, dink aan my, staan op jou voete, ek weet nie wie het opgestaan nie, maar ek spring op, nou moet jy weet hoe lyk ek het hierdie bokbaard, oorbelle, lang hare, ek lyk soos 'n gogga, met my pakkie Chesterfield in my sak, en ek weet nie, ek ken niks, ek ken nie die Here nie, maar ek staan op en ek sê ja vir Jesus, daai dag, dit was 2004, die 22 November, Saterdagoggend om 11:00, toe sê ek ja vir Jesus. Nou moet jy verstaan, en kan jy net sê amen? Ok, nou gaan ek terug Zanien toe, nou moet jy weet, ek het nou radikaal tot bekering gekom, daai aand kan ek nie amper slaap nie, my voetjies maak sulke feisies, soos ek so lekker kry, jy weet, oor die Here. Ek wil net ook graag met die Here die hele tyd praat, dit voel of my voete sulke feisies maak, soos baba hande, jy weet, ek so lekker kry ek het nou Jesus aangeneem, jy weet, ek wil net meer oor die Here weet, ek wil net meer van die Here leer. En ek lê daar en ek kon nie eers onthou wat gebeur het. Die res van die naweek kon ek nie eers onthou wat regtig gebeur het nie. Sondag gaan ek terug huis toe. Ek kom daar by die huis. Nou moet jy verstaan, die mense het my Vrydag gesien weggaan, die gogga wat ek is. Hier kom ek Sondag aand terug by die huis.
Ek stap in daai huis in Sondag aan. My pa, wat 'n baie streng militaristiese man was, baie streng, wat jy nie meer, anyway, hy was net 'n baie streng ou gewees, maar hy het nie verstaan nie. Ek sê vir hom, pappa, hy het altyd vir gesê, hy sê nie vir my pa nie, hy sê vir my pappa, en sê ek, jou pappa, amen, jy weet, en ek sê vir hom, hy sê vir my pappa, en ek sê, pappa en mamma, ek het my hart en lewe, nou is ek 18 jaar oud, en ek sê ek het my hart en lewe vir Jesus gegee. My pa kyk my so snaaks aan, en ek sê vir hom, pappa, mens moet weer gebore word, mens moet tot redding kom, Jesus het vir ons gesterf. My pa kyk hierdie storie so aan. Nou moet jy verstaan, ek het Vrydag weggegaan hierdie gogga, Sondag aand is ek terug en ek is soos hierdie Duracell bunny. Jy weet wat so opgedraai is, wat so, jy weet jy kan nie, jy wil net ek soos mamma, Jesus is die antwoorde. Papa, ek vat my pakkie Chesterfield so uit my sak en ek gooi hom so neer. Papa, die Here maak my vry en ek gooi hom so neer. En ek trap hom so en ek sê ek's vry in die naam van Jesus en my pa kyk so, my pa was 'n streng besigheidsman en hy kyk seker so hoe ek die geld vertrap en okay wel, daai maandag het ek weer vir my 'n pakkie gaan koop om eerlik te sê ek dit bietjie later het die Here my geset op hoe die Here my vrygemaak het, maar nietemin, maar van daai dag of maandag is ek by weer ek het my pa gewerk. Nou is ek daar en ek werk vir my pa, het 'n groot besigheid gehad, 'n groot besig, my pa is oorlede al. En nou werk ek vir my pa. Nou moet julle verstaan, my pa het jy nie meer gestaan en nonsens praat nie. Jy het nie met hom gewarra en so voorts nie. En ek wil die hele tyd met hom praat. Maar nou kom al kliënte in die winkel in en daar's die hele tyd kliënte wat instroom. Nou kom daai kliënte in. En sodra hulle inkom, dan is ek by hulle. Tannie, die Here Jesus Christus, mens moet tot redding, jy moet weergebore wees. Dan vra ek vir hulle, tannie, kan ek asseblief tannie in die kantoor en vat in my ma se kantoor en vat ek daai tannie in my ma se kantoor en sê, kan ek vir tannie bid? Dan sê tannie, ja, jy kan seker. Here, in die naam van Jesus, Here bestraf ons hierdie siektes en die Here genees mense op strepe. Toe ek tot 'n keer daar genees die Here mense, tannie kom eendag in en ek staan daar, ek het til geslaan op 'n tyd, ek was die vloermanager en ek slaan til ook. Nou kom daai persoon ingestap, sê sy ek het 'n voetsool eelte. Toe sê ek tannie, kan ek vir tannie bid en ek vat haar in die kamer in die kantoor en ek bid vir in die naam van Jesus en die Here raak haar aan. En iewers skielik begin baie mense in Zanine, nie almal nie, maar in Zanine baie mense praat. Luister, ek kry vir Dion om vir jou te kom bid. Maar nou moet jy weet, ek het nou net tot redding gekom. Ek is nog eers 'n maand gered nie. So ek lyk nog soos 'n gogga. So die mense kyk snaaks na my. Die mense verstaan julle wat ek probeer sê. Maar wanneer ek gegaan het en vir mense gaan bid, het die Here hulle genees. Een vir een het die Here hulle genees. Hoor wat sê die woord van die Here. En hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Nou kan jy skiep en dan sê hy, en dan vers 17, en vir die wat geglo het sal hierdie tekens volg, in my naam sal hulle duiwels uitdryf, met nuwe tale sal hulle spreek, slange sal hulle opneem as hulle iets dodeliks, julle ken hierdie gedeelte. Hoor wat sê die woord van die Here in vers 20 veral. Hy sê, maar hulle het uitgegaan en oral gepreek. Wat het hierdie disippels gedoen? Uitgegaan en wat? Oral gepreek. En lees asseblief vir my aan wat sê die volgende gedeelte. En die Here het saam gewerk. En die woord bevestig deur die tekens wat daarop gevolg het. En die volgende oomblik gaan ek uit en die Here bevestig sy woord. Onthou net een ding, ek was nie ek was rou. Ek ken nie teologie nie, ek ken niks, ek weet van niks. Maar as ek vir mense bid,
In die naam van die Here Jesus Christus, dan genees die Here mense, raak die Here mense aan. En daar was nooit, luister, daar was nooit 'n druppel, daar was nooit 'n druppel, julle moet vir my luister, daar was nooit 'n druppel twyfel, ooit 'n druppel twyfel, as ek vir iemand gaan bid, gaan die Here my gebed verhoor nie. Never! Nooit! Ek het geweet, hoekom? I had such faith in God. Want ek weet in wie ek geglo het, dat hy leef. Hy leef. En hy het opgestaan. En sy gees, dieselfde Heilige Gees, wat Jesus uit die doodheid opgewek het, Romeine 8, leef nou binnekant my. Hy sê dieselfde Gees, nie 'n ander gees nie. Iemand van julle moet dit hoor, dieselfde Heilige Gees. Nie 'n ander Heilige Gees nie. Dieselfde Heilige Gees wat in Elia en Elisa was, dieselfde een wat Jesus uit die doodheid opgewek het, woon binnekant jou. Amen. En ek het gegaan. Ek het niks verstaan nie. Maar ek het mense gevra, is jy gered? En dan het ek na die Here toegelei. En dan bid ek vir hulle en die Here genees mense. En raai wat gebeur direk na dit? Vervolging. Net daarna word ek uitgeskuif, sleg gesê en vervolg. En die druk is op my. Dit gaan met jou, dit het teen met julle al gebeur. Jou familie draai teen jou. My pa sê vir my, jy aanbid 'n sekte en ander goed wat ek nie wil sê. En my ma, sy verstaan nie die storie nie. Maar ek sê, Here, ek bid hierdie gebed. Mense, as ek gebid het, dan staan ek so by my bed, dan bid ek. Vir ure. Ek verloor tyd, wanneer ek in die aand gaan bid het, as hierdie 18-jarige tiener. Wanneer my ander vriende party en jol en drink en snuif en rook en doen wat ook al hulle doen. En dan staan ek by my bed, dan bid ek. En ek bid, dan verloor ek tyd. Die Here hoor wat ek vandag sê, I lose time. Ek weet nie hoe lank het ek gebid nie. Dan het ek so 'n ontmoeting met die Here. So, en jy kan dit ook hê, want God is not a respecter of any person. Wat hy vir die een doen, kan hy vir die ander doen. En hy doen dit vir jou. Jy moet dit net glo. En ek sien van julle is nog nie, julle geloof moet oop. Kom aan, wees soos 'n blom, maak jou geloof oop. Wat gebeur is, ek verloor tyd en ek spandeer net tyd saam met die Here. En ek sê vir die Here, ek vra die Here, Here, laat my hele gesin wat onbekeerd is, tot redding kom. Ek sê, Here, ek lê claim hom op, hoor nou, ek lê claim op my pa se siel, dat hy tot redding sal kom in die naam van Jesus Christus, en dat hy tot redding kom, en eers 'n pad met U sal stap, voordat hy tot sterwe kom. En raai wat doen die Here? Die Here beantwoord my gebed. My pa, 3 jaar daarna, dinge raak eers erger, want nou gebruik die duiwel gewoonlik, nie gewoonlik, raai wie gebruik die duiwel, die mense naaste aan jou. Die duiwel gebruik altyd die mense die naaste aan jou. Mense die naaste aan jou. En my pa het my van alle kante af, maar ek weet ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. En ek bid vir my pa, ek sê in Jesus naam, hy sal tot redding kom en hy sal die dood nie sien nie, alvorens sy pad met U gestap het. 3 jaar daarna, toe kom my pa van 'n radikale militaristiese man af, besigheidsman, kom hy so tot bekering, en hy begin om die evangelie te preek, soos wat ek nie, dit was, my eerste was dit my suster, toe my ma, en toe my pa, wie ek na die Here toe gelei het, deur die genade van die Here. En so tyd aangegaan, en ek het siele, maar ek het tot, weet jy wat, my enigste begeerte dit het nog nooit verander, and it will never change. Dit sal nooit verander nie. Ek wil net siele by Jesus uitkry. Ek wil net meer en meer siele vir Jesus wen. Ek gaan toe versending, opleiding, ek was, daai tyd was dit OM, Operation Mobilization, baie of 2005,
was ek in operasie mobilisasie, dit was die wêreld se bekendste organisasie daai tyd gewees. En ek gaan daardeur 6 maande na my bekering gaan ek na OM toe. En toe ek in OM inkom, soos julle vandag hier sit, so was ek ook gewees. Ek het daar gesit en absolutely nobody in the world's eyes, the junk of the world, was ek gewees. En die Here is besig om aan my te werk. Die Here is besig met my. Maar hierdie ouens, wat gebeur is, nou gaan ons op uitreike. Nou leer hulle ons hierdie verskillende uitreike wat alles awesome is en prys die Here daarvoor. Moslim uitreik, hoe om met hierdie, so hulle leer jou om die geloof te verdedig met moslims, wat baie awesome is en wat kosbaar is. Maar dit wat ek weet, die binnekant my en wat brand die binnekant my is dat die Here Jesus Christus leef en wanneer ek met mense praat, dan sal die Heilige Gees hulle oortuig. En wanneer ek hand op mense lê, sal die Here genees en daai persoon se geloof maak oop. Ons is op uitreike na Swaziland toe, na Botswana toe, na verskillende plekke toe. Ons het soveel uitreike gehad in OM. En raai wat doen my span in OM? Raai wat doen my span in OM? Omdat ek die ou was wat nie die norm gevolg het die hele tyd nie, wat hulle bly by 'n skrip, as ek dit so kan sê. Daar's niks verkeerd met dit nie, maar ek was net daai opgedraaide Duracell bunny. Is julle nog hier met my? Daai opgedraaide Duracell bunny. So hulle het hierdie ding wat hulle bly, niks verkeerd daarmee nie, maar ek het hierdie absoluut, ek wil net, daar moet meer siele tot redding kom, maar gebruik hulle my, staan ek op in Hielbrau, daar staan ek op die straat, dan preek ek kliphard, daarvoor was ek vir hulle goed genoeg gewees, om in Hielbrau kliphard te preek, om daarin, en op die straat mense te bedien, ensovoorts, en die Here het mense wonderbaarlik aangeraak en gered en genees, gedoop met sy gees, en prys die Here, en ek sien Pastoor Rian is hier, die Here seën, en, maar, om net weer julle aandag terug te kry hierso, ek wil begin my haas, om na punte te beweeg, ek kan baie praat wat in OM gebeur het, my hele span draai so teen my, want hulle sê vir my, omrede ek was radikaal, en onthou, ywer sonder kennis is ook nie altyd goed nie, so ek was baie keer bietjie, ek weet nie wat om het te noem nie, maar nietemin, om nou, wat gebeur is, nou sê hulle vir ons, bid, hoor by die Here waartoe jy moet gaan as sendeling. Nou ek wil gaan, my hart is Midde-Ooste, tot vandag, ek het gesê, if God forbids, maar as iets moet gebeur, my vrou, gee ek al die kinders weggegaan, Midde-Ooste toe, nee ek sal nie dit doen nie, maar nee ek speel, man, asseblief mense ek speel, nee maar my hart is Midde-Ooste, en spesifiek Noord-Korea, dis my hart om daar te gaan sendingwerk doen. Maar nou sê hulle vir almal bid waar jy moet wees, waartoe jy moet gaan. Hierdie ouens hoor hy moet Doulos toe gaan, die skip. Ek weet nie of julle al gehoor het van die Doulos nie. Die skip, die sendingsskip, daai ou na Lagos, die ander skip toe, wat sendingsskepe is. Hierdie ou moet daai vrou gaan na Tajikistan toe, hierdie ene gaan na Kazakhstan toe, hierdie ene gaan na Afghanistan toe, die ander gaan na allerhande plekke toe, na Amerika toe, na Turkye toe. Die Here praat nie met my nie. En hier wil ek graag met julle, wil ek julle aandag baie mooi op fokus. Laat julle fokus. God is never late. Nou bid ek, nou weet almal wat hulle moet doen en wat hulle gaan doen na sending, waartoe hulle moet gaan. Ek weet nie. Ek wil gaan werk vir die Here. Ek is siele wen, ek wil gaan werk, ek wil siele wen. En wat gebeur het is, ek gaan daai Desember, ons sluit af ons seremonie en ek gaan kuier vir my vriend in Magubus Kloof en Janine, waar ek groot geword het, en ek gaan slaap daar by hom in die berg, kuier daar by hom in die berg. En ek het daar aangekom, sê maar die Saterdag aand en die Sondagoggend staan ek op en ek gaan loop in die berg. En ek loop so op in die berg tot op so heuwel. En ek gaan sit so, nou is ek besig met die Here. Dan is ek op my aangesig. Dan is ek op my knieë. Dan is ek besig om dan is ek op my knieë. Dan staan ek met my hande in die lug. Dan loof en prys ek's besig met die Here.
En nou bid ek en bid ek en bid ek. Here, asseblief praat met my wat u wil is, wat u droom is, waartoe ek moet gaan. Here, ek is so bereidwillig. Ek wil so graag gaan. I want to go and I want to win souls for Jesus. En ek is besig met die Here daar in die bos. En ek is besig en ek is besig en ek bid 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 en ek bid. En naderhand, soos ek sê, ek het tyd verloor van hoe lank ek gebid het. Ek het so lank gebid. Ek het tyd verloor. En op 'n tyd is daar so 'n heuweltjie. Ek gaan sit so op 'n heuweltjie. En ek skud my knieë so af, want ek het gekniel en skud my klere af van die stof van die berg. En ek gaan sit so op 'n heuweltjie. Ek's bietjie moeg. Ek het nou lank gebid. Nou sit ek so op 'n heuweltjie. Nou kyk ek so af. Nou dis in die berg wat ek is. Maar ek sit so op 'n heuweltjie in die berg. Nou kyk ek so af in die vallei in. Nou loop die vallei, ek weet nie wie van julle ken Magubus Kloof nie. Dis onsaglik, dis 'n mooi, loop hy so af, diep. En daaronder, en dan tel hy so op, dan is die volgende berge daar, groot berge. Nou sit ek so, en weet jy wat, die Here praat met jou op tye wanneer jy dit die minste verwag. Jy kan in die bad wees, in die stort wees, waar ook al hier, en ek sit so, en ek bid, en toe ek nou klaar gebid het, sit ek so, en ek kyk so af, en ek sien 'n village daaronder. En die Here sê vir my, gaan preek daaronder. Dis al wat die Here vir my sê. Nie, Dion, ek wil hê jy moet dit gaan en gaan preek on. Dis al wat die Here vir my gesê het. En ek gaan toe af. Wat toe gebeur het, as ek sit so en die Here sê vir my, gaan af. Nou moet jy verstaan, ek het nog die Here, ek was nou skaars gered, ek's 'n paar maande gered. En net oor 'n jaar gered, so ek het nie alles, ek meen, obviously, almal maak foute, so ek het nie dadelik afgegaan om te gaan preek nie. Daai Woensdag stap ek af in daai village in, maar mense, dis daar tussen niks en nêrens, waar niemand is, waar daar niks is, niks, net hierdie mense wat hier woon, maar daar's niks, dit is in die berge. Stap ek daarin en ek sê vir 'n ou, luister hierso, ek wil vir julle kom preek hierso, en ek dog toe, kom ons hou dit 'n Sondag, want ek dog toe dis die regte ding, en daar's toe 'n skoolsaal, 'n skooltjie, maar hy's so klein soos, man, hy's klein, hy's so groot soos hierdie stage omtrent. En hy sê toe, okay, kom, dis die Woensdag wat ek vir hom sê, hy sê, kom Sondag, dan kom bedien jy. En ek kom daai Sondag daar aan, en ek gaan staan daar binne, en nou is dit ek, en die ou wat ek daar langs die pad gekry het, wat ek gevra het om te interpreteer vir my, en ek praat met hom oor die Here, lei hom na die Here toe, en nou kom hy Sondag, en ek staan so, nou moet jy hoor hoe en die Here vat jou op 'n leerskool, kyk vir my en luister en leer wat ek vandag sê, die Here vat jou op 'n leerskool, en dit sal nooit eindig nie. Dit sal nooit eindig nie. Ek gaan staan binne daai kerk, nou is dit die interpreteerder en sy meisie, en niemand anders nie, en ons het die woord versprei, dat daar Sondag 'n diens is. Nou staan ek daar, en dit reën, kat en honde, dit reën onsaglik erg. Nou staan ek binnekant daai saaltjie, en ek sê, Here, ek staan so in die reën, drup so van die sink se dak af, en ek kyk so, en dis net modder, in hierdie berge, en ek sê, Here, ek het gehoor van, u het vir my gesê ek moet kom, wat gaan aan, Here, asseblief, en ek bid, en ons het gereël vir 10:00, nou is dit al 10:30, niemand kom nie, nou wat gebeur dadelik met jou gemoed sak so in jou skoene weg, jy dink, het jy nou die Here verkeerd gehoor, het jy dalk nou misgevat of iets, en ek staan so, en die volgende oomblik, ek draai so, en ek kyk so terug, en daar kom 'n hele groep vrouens aangestap. En hulle kom die kerk ingestap, en hulle sit die banke wat ons uitgepak het vol. En in my hart is ek so bly, want ek het reg gehoor van die Here af. Ek weet wat die Here vir my gesê het. En geliefdes, ek preek daai Sondagoggend. Ek bedien die evangelie in eenvoud. Ons het nie nodig vir hierdie hoog teologiese, jy bedien die evangelie in eenvoud. En raai wat gebeur toe ek die altarkol maak oor mense wat hulle hart en siele vir Jesus wil gee. Elke ene gee hulle self oor aan die Here Jesus Christus. Prys die Here. En dit nie al nie. Ek vra, wie van julle
het 'n eelte is siek. Wie van julle het 'n kondisie? En dit is obviously net in Engels. En almal van hulle steek omtrent hulle hande op. En die Here hoor wat ek sê, of ek nou oordryf of nie. Meeste van die kere, baie kere het ek nie eers vir mense hande op, baie keer het ek nie eers vir mense hande opgeneem vir hulle te bid nie. Ek het so gestaan en net so gebid. Mense, die salwing van die Heilige Gees is soos 'n stroom wat dis soos olie wat uit die hemel uit oor jou gegooi word en dit stroom sommer so. Amen. En ek sê vir daai persoon en ek bid vir die eerste persoon, die Here genees daai persoon, die tweede persoon, die derde persoon. Die ander persoon sê, "Ja, hy loop so." Ek sê net ek maak dit so in Jesus naam wees genees. Daai vrou, wat? Daar begin daai kerk. Die Here genees elke liewe laaste een in daai kerk. Raai wat gebeur? As gevolg van daai genesings, wat dink jy het gebruik die Here? Die Here gebruik daai mense om daai woord te versprei deur daai hele village dat die Here werk. Ek gaan weg. Ek sien nie wat doen die Here, soos Psalm 3 sê, terwyl ek slaap, as die Here, ek weet nie wat die Here doen nie. Nou gaan ek weg. Ek sê ek sien julle in die week. Mense, op 'n tyd kom ek daar aan en ry ek met my ou klein chorrietjie, ry ek daar in as 'n sendeling, ry ek daar in. Dan kom die mense en dan stroom hulle om en laat ek nie eens uit die kar uit kan klim nie. Hulle wil net, en alle eer aan die Here Jesus, hulle wil net aan jou vat vir genesing. En om by die Here, net om meer van die Here te kry. And it's not about the healing itself, it's about bringing the souls to Jesus, om hulle by Jesus uit te kry. Die Here genees die dowes, demone wat uitgaan. As jy nou wil praat van, wie van julle het al gesien demone wat manifesteer, maar ek praat van wat manifesteer. Wat ek sal vir jou sê, dit lyk, mense, ons verstaan, ek kan lank oor die demoniese wêreld en goeders praat en so voorts, maar die Here maak mense vry wat met demoniese magte gebind is en belas is, maak die Here vry. Op 'n tyd bid ek vir 'n vrou, sny die taboe, die tou af, bid van die naam van Jesus, hier groei, is daar sulke horings, julle sal my seker nou nie glo nie, horings op haar arms, sulke goeders op, sulke manifestasie goeders op haar arms. Dit lyk of daai demoon nou so van die grond af optel en neerval. Wat daai demoon daai vrou. Ek sê in die naam van Jesus, los haar uit, gaan weg in Jesus naam. Wees genees, kom staan op en sy maak haar saak toe reg met die Here Jesus Christus. En daar's raai wat gebeur. Reg deur daai berg wil die mense graag hê ek moet kom bedien om die evangelie te hoor. En hier kom die geheim. Kan ek met julle, want ek sien julle almal, ek gaan nou volstaan. Raai wat gebeur, die 28ste Desember. Nou sê ek vir almal, goodbye, daar mag Gobus Kloof, goodbye. Dankie, dit is lekker om julle te bedien. Ek weet nou nie wat die Here se plan verder vir my is nie, maar die Here gaan, ek weet nie wat die Here, ek is nou 'n sendeling ek sendeling, wil gaan sendingwerk doen. Daai oggend toe ek uit Janine uitry op pad Witbank toe my ouers vir 'n tyd lank daar bly want hulle het 'n winkel daar oopgemaak, 'n besigheid daar oopgemaak. Toe ek die oggend uit Janine uit wil ry terug na my maale toe, na Witbank toe, het ek so die foon opgetel met my mentor gepraat, toe ek die foon so net voor te kom neersit, toe sê die Here vir my, jy kom terug Janine toe, jy kom plant 'n kerk daar. En net daar weet ek wat is die Here se plan vir sy sê, wat is die volgende stap. God never gives you the blueprints. He only gives you in pieces. Die Here gee jou net genoeg, dag vir dag. En ek gaan terug na daai village toe en raai wat gebeur. En alle eer aan die Here Jesus Christus. Siele kom tot redding soos wat ek nie kan beskryf nie. Ons ry met my voertuig, naderhand het ek so klein voertuig gehad, naderhand het ek so 'n bakkie gehad wat ook nie heeltemal, maar dank die Here hy was reg. Het ons gery, dan ry ons as ons klaar kerk gehou het in die oggend. Vir uur lank het ons kerk gehou. Dan na die tyd dan klim almal op die bakkie en sê ek ek gaan nou ry en gaan preek na die tyd in die villages. Dan klim die mense op die bakkie en ry hulle saam. Dan gaan ons daar in die berge in kom ons by villages uit waar mense weet nie eens van daai plekke nie. Dan stap ek daar in taverns, in drankplekke, in wat noem jy dit, in 'n shebeen. Dan maak ek daai shebeen se deur so oop. Daar sit daai klomp daarso.
dan ek meen dan sal hulle nou besig om goed te hulle is al aankoel ver gegooi. Sit hulle daarso. Dan sê ek luister, julle kan my doodmaak. Gee my net eers 5 minute om net gou met julle te praat. Dan deel ek die evangelie met hulle, maar in soveel ernstigheid, dan vra ek, wie wil vandag die keuse maak vir Jesus hierso? Daar staan hy hele Shabien op en sê, hulle wil graag die Here Jesus Christus die Here van hulle lewe maak. Die hele Shabien. Amen. Is dit nie vir julle goeie nuus nie? Dan raak jy daai mense aan. Dan gaan ek na 'n ander plek toe en so dit aangegaan en so kan ek my verhaal met julle deel, aanhoudend wat die Here alles gedoen het, hoe die Here gewerk het. Maar ek wil vir julle weer eens daai skrifgedeelte lees en hierdie met by julle los. Weer eens in Markus 16. Hoor wat sê die Here Jesus Christus. Hy sê daar in Markus 16. Hoor wat sê hy. Hy sê in vers 15. En hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hy sê, gaan die hele wêreld in en gaan verkondig die evangelie. Dis die opdrag. En dan sê hy dan vers 20, en hulle het uitgegaan, julle moet nie weggaan, julle uitgaan, okay? En hulle het uitgegaan, en oral gepreek, en die Here het saam gewerk, en die Here het saam gewerk, die Here het, so hulle het gegaan, en die Here het saam gewerk, en die woord bevestig, sê bevestig. En hy die woord bevestig deur die tekens wat daarop gevolg het. Amen. Het hierdie vir julle vanmôre iets beteken? Prys die naam van Jesus. Net voordat ek oorgie aan biskop Rooyes, aartsbiskop Rooyes, wil ek net sê, ek het net probeer in eenvoud vanmôre my testimony deel. Ek kan in soveel, daar's ander goeders mens kan ingaan, maar dis wat nou hierdie stories en baie dankie vir die voorreg, broer. Ons deel dieselfde passie, hart, sendeling is wat ek wil wees en ek wag nog dat ons kan Noord-Korea toe gaan. Dis my hart daar. Ons gaan nou daaroor praat. Staan net so vas. Ek het al gegaan en toe jy nie geklim nie, maar wag. Ek persoonlik, ek sê nie net altyd hier van voor af was dit okay nie. Het al mense so lank gepreek en dan was dit so eentonig, dan sê ons aan die einde net, dis nou middag. Maar, nee, alle grappies op 'n stokkie. Luister hier, ek het dit geniet. Gaan kyk wat het ek geskryf nou net vir ons ander personeel, want almal kan nou nie hier wees nie. En nou net, toe skryf ek net dat jy kan sien. Bly net stil. Skryf ek daar. Sover is dit kragtig en voel ek voeding. Sover. Ek sal nou net sê hoe dit toe daarna gevoel. Maar okay. Nee, kom ek is eerlik. Hierdie besoekers wat laat gekom het, julle het uitgemis. Ek weet nie ken julle wat Dion Aller sê, maar julle het uitgemis. Maar dankie dat julle gekom het. Ek weet nie van waar volgens Stefan, die ou Cardiff, ou Satanis, 'n ou ding. Sê julle kom van welkom af of uit van julle geken, julle het saam met hom karre gesteel, maar baie welkom hierso. Luister hier, net vir kruiskykse mense. Ons wil graag volgende jaar, dis is beplanning, Noord-Korea toe gaan in April. Dit is klaar verstreke weer die April 1, want ons wil 'n marathon daar gaan hardloop, want dis al waar jy nie naby 'n wag hoef te wees nie. Wat jy op die hardloop en wat jy moontlik iets op 'n T-shirt kan sit wat 'n moontlike iets kan inlei. Maar kom ek sê so vir julle, ons nooi almal, ek het in my kop saam met my 12, dit gaan nou nie oor die 12 disippels sê, ek het nou maar net 12 wat moet gaan en dit werk so as jy Noord-Korea toe wil gaan. Dit is pricey, want jy gaan eers in China en daar is nogal baie ander goedjies voordat jy gaan. 'n maand of 2 voor die tyd, ek wil net vir die mense sê,
werk dit heel anders. Jou Facebook moet jy so 'n bietjie verander. Anders praat. Jy kan oor Jesus praat, maar ek bedoel, daar is sekere goed, jy kan nooit blameer vir Kim Jong-un nie. Jy kan hom nie sleg sê nie, jy kan nie goed nie. En dan daarna, julle sal sien, ek het nog nooit iets slegs van hom gepraat nie, want jy kan van elke mens, al lieg jy, maar ek bedoel, kan jy iets goeds praat. Maar in elk geval, en dan gaan ons 'n maand voordat ons gaan, hier saamkom, en vir 'n klompie dae hier binne toesluit en bid, en vas, want dit gaan net 'n gebedstrip wees. Die ou wat daar kan gaan preek, gaan ek 100,000 rand gee. So jy moet begin bid. Ek het wel 'n preekbeurt vir 15 minute, wat Kim Jong-un self gereël vir 300 afgevaardigdes. Dis 'n wonderwerk wat God net gedoen het. Dit bestaan nie uit ons. Hy het tot vir my 'n Bybelpersent gegee, weet jy daarvan? Hy het vir my 'n Bybelpersent gegee. Uit hulle argiewe, uit die Bybel het nog so koffievlek ook in. Dit was in die dae toe hy en Trump in relations is, toe wil hy ook nie moeilikheid maak nie. En hy het gesê, hy gaan ons doodmaak as ons hierdie Bybel bring, ons het die Bybel gevat, hy het op die ou end 'n afvaardiging onder kameras vir ons gegee, die Bybel ontvang, en vir ons 'n Bybel teruggegee, en gesê, moet hom nie in die land los nie. So, wat ek daardeur wil sê, iemand kan 'n verskil maak. Iemand kan 'n verskil maak. Mense het gesê, ons sal nie uitkom nie. Sy laaste e-mail was aan ons. Ons het vir hom krokodille geskenk. Hy's baie lief vir diere. Maar omdat UN nog restrictions, mense moet 'n bietjie dit hoor, op hom het, mag ons nie die krokodille vat nie. Maar as UN die restrictions, en Trump het nou net geland in Suid-Korea, so iets is besig, en hy het vir Japan missiele gisteraand gegee, en hy's besig om China en Kim Jong-un in te trek. Hy is nie besig om oorlog te wil, hy wil intrek, maar die feit is, wat ook al gebeur, wanneer die sanksies lig, gee ons hom krokodille, en iemand moet die krokodille gaan oppas vir 6 maande. So alles het 'n plan, verstaan? Ek wil nie graag my krokodille weggee. Ja, en dan wil ek net 'n laaste ding sê, so mense moet my persoonlik bel, nie 'n WhatsApp stuur nie, as jy wil gaan, en dan sal ek met jou daaroor begin praat. Dit is pricey, kos omtrent 60,000 rand om te gaan, maar God gee dit, maar al wat jy daar kan gaan doen is bid. Maar as jy dit beleef het, daar's geen land wat anders ter is nie. Die oomblik as jy stop voordat jy ingaan en die Chinese polisie klim af, dan voel dit soos die 7 jaar van verdrukking. Almal staan en kyk so, daar's 'n hele ander atmosfeer, daar's net een hotel in Noord-Korea waartoe ons mag gaan. Jy mag nooit alleen op straat wees nie, jy mag nie 20 meter weg van jou wag af wees nie. 'n Groep voor ons is die ou Assassinate wat romhuis gaan koop het, maar ek gaan nou nie vandag daaroor getuig nie, God het groot, maar om aan te sluit by die evangelie. God roep jou. En as jy bang is, kom staan net nog hier, jy gaan weer tik gebruik, maar jy wil graag vir God werk. Ek het die beste plan vir jou. Bekeer jou nou. Vandag is daar 'n pastoor preek. Moenie by Dion geen uit genoeg siele op die kerf. Gee jou hart vir Jesus dan gaan jy na Arabiese land toe. Slat 'n klankstel op preek, en hulle skiet jou dood, en jy sal nooit weer tik gebruik nie. So ek dink dit is die beste oplossing vir die ouens wat bang is, hulle gaan weer tik. Vir die wat dink hulle gaan uithou, kan 'n ander afdeling vat. Mense, ek dink ek het geontvang. Gee die Here aan 'n klap as jy ontvang het. Okay. Dion het niks ontvang nie. Asai. Emmy het niks ontvang nie. Dion se vrou het niks ontvang nie. Okay, kom ons sluit af. Vader, in die naam van Jesus, dankie vir so kragtige preek. Dankie vir iemand wat omgee. Ja, ek het amper geskrik. Ek sit hier voor en hy wil ons met die mic gooi. Maar Here, dankie vir iemand wat passie het, iemand wat omgee, iemand wat hulle siel inkry. Here, ek kom vra in Suid-Afrika, kom raak ons tweerige predikante en ons pastore aan, dat ons net 'n bietjie vuur kry. Sit kole onder ons, Here, dat ons net bietjie wakker word. In Jesus naam. Amen.